So laas ek begin met die reeks met die titel Kleure. Die laas ek gesels oor wat sy dagende tye ons leef. Dat ons in 'n wêreld leef wat glo hulle is in 'n post-truth, in 'n post-waarheid wêreld. Wat ons wel leef in 'n wêreld vandag waar daar nie meer iets bestaan soos absolute waarhede nie. Dat waarheid is nie meer subjektief nie, waarheid is nie meer objektief nie, dat waarheid is persoonlik. Dit wat vir my persoonlik waar is, my persoonlike voorkeure, my persoonlike belewennisse, is belangriker as feite. En daarom wat vir my waar lyk en wat vir my waar voel, word my waarheid. Ons het laasweek saam gesels oor hoe moet ons as gelowiges, ons as volgelinge van Jesus, in 'n post-waarheid wêreld leef. Is daar iets soos waarheid vir ons in ons verhouding met die Here? Ons het volg saam met die kleure van wit en swart en gesê dat hoorie, is daar enige iets soos waarheid vir ons in ons geloof? Wat is wit en swart? Wat is vir my as volgeling van Jesus die waarheid in 'n post-waarheid wêreld? Wat is die kernsake? Wat is die core beliefs waarmee ek nie meer mag compromise nie? Waarmee ek nie meer mag torring nie? Wat sluit mense by God se familie in en wat sluit mense uit God se familie uit? Onder waar is God se liefde en genade absoluut inklusief, insluitend? Of is daar sekere goeders wat maak dat God se familie tog eksklusief is? En as jy nie sekere standaarde voldoen nie, dat jy nie deel kan wees van God se familie nie. Ons het laas ek saam gekyk Johannes 14, waar ons ontdek het wat vir ons as gelowiges is waarheid nie opgesluit in 'n dogma of 'n teologiese rede of 'n stel etiese reëls of bepaalde tradisie nie. Wat volgens Johannes 14 vers 6 spesifiek van ek is die weg en die waarheid, lê ons claim, ons gelowiges se claim na die absolute waarheid toe in 'n persoon, in Jesus Christus. En ek het hierdie beeld van Suid-Afrika gebruik om te sê dat die swart gedeelte simboliseer die mense wat nie deel van God se familie is nie en die wit gedeelte simboliseer dit wat maak dat jy deel is van God se familie. Ons het laasweek stilgestaan by die sewe eienskappe van Jesus se lewe, Jesus se wese, Jesus se menswees, Jesus se goddelikheid wat maak of jy ingesluit is in God se familie en of jy nog nie deel is daarvan nie. Ons het laasweek vinnig gepraat om te sê dat Jesus se pre-eksistensie van die begin van die skepping af reeds daar was. Dat Jesus die noodsaaklikheid van Jesus, dat ons is gebroke stukke en sondig, ons het God nodig gehad dat God moet ingryp deur Jesus. Dat Jesus se geboorte, Jesus se lewe, Jesus se kruis, Jesus se opstanding en Jesus se hemelvaart bepaal oor of jy deel is van God se familie en of jy uitgesluit is. Dat vir ons as gelowiges is daar iets soos 'n absolute waarheid selfs in 'n post-waarheid wêreld. En is dit ons as gelowiges se verantwoordelikheid om 'n wêreld wat vasgevang is in verwarring en vir 'n wêreld wat vasgevang is in 'n spasie waar anything goes, waar daar geen wit of swart, reg of verkeerd is nie. Is dit ons as gelowiges se verantwoordelikheid om mense te begelei van 'n wêreld van post-waarheid na 'n wêreld na pro-Jesus toe. Anders van 'n plek van waar jy nie deel van God se familie is nie, na 'n plek waar jy deel van God se familie is, en dit is gebou op die persoon en die wese en die karakter en die roeping in die lewe van Jesus. Maar wat maak ons met die verskille binne die geloofsfamilie, binne die familie van God? Hoe hanteer ons as gelowiges issues en sake van mense wat reeds binne die grense van Suid-Afrika leef? Hoe moet ons dinge hanteer wat konflik veroorsaak tussen verskillende gelowiges? Oortuigings wat verskil. Is groot doop of klein doop die regte ding? Is dit huiskerk of is dit 'n gemeente? Is dit 'n band of is dit 'n orgel? Wat van die verskille oor die Heilige Gees? Wat maak ons met die verskillende interpretasies van die bonatuurlike werking van die Heilige Gees? Praat in tale, profesie, wonderwerke. Wat maak ons met die uitdagings van mense wat God op verskillende maniere worship in 'n erediens? Hier is sommer net so 'n oulike videoklip om dit uit te beeld. And I know that each church has its own worship style, you know, which is cool. Some people are more expressive in worship, some people more subtle, and it's all good. I go to a church that's pretty expressive in worship. It's a hand-raising church. That's what it is, right? That's what, you know. Anybody here go to a hand-raising church? Am I here? Sweet. Who here does not go to a hand-raising church? Some of you are trying, you're like, I can't. I want to, Tim. I need to get some momentum.
Totally cool. But hey, if you're not used to going to a hand-raising church, you want to go and join us, feel free to join us, but don't feel like you got to join right in, okay? Start slow. We got a lot of different hand raises that we use. We actually have names for our hand raises. So I'm going to walk you through real quick, okay, what they are, just to let you know. Say you're at my church, music is rocking. Start slow. Hands in the pockets, little elbow flap. You're fine. Very subtle. Get warmed up. Get your heart rate up. When you're warmed up, start with the first one. Ready? Carry the TV. Carry the TV. That's our first one. Very subtle. Go to big screen. Big screen, a little wider. Next one's my fish was this big. My fish was this big. If you're a liar, you go out there, that's fine. Don't worry about it. Jesus loves you. Grace. Next one's hold my baby. Hold my baby. Got dueling light bulbs. That's our next one, dueling light bulbs. We got goalpost. Everybody knows goalpost. Throw in a heartburn. A lot of people like to do heartburn. Double heartburn, right back to goalpost. What's my favorite? Mufasa. Mufasa, that's my favorite. The circle of life. Tim, can you go higher? Yes, you can. You can take one hand, go a bunch of different stuff. Pointer, hatchet, schoolroom. Release the doves, give the Lord a high five, press it out. A lot of women like to wash the window. Wash the window. And when you're comfortable there, go for the big three. Village people, Rocky, touchdown. There you go, there's your big three. You're set. Ons net kyk hoe gelowig is die Here op verskillende maniere aan bid. Dan vraag ek, wat is die regte manier? Hoe moet ons dit doen? Wat verwag die Here van ons? Dan praat ons nie eens oor die uitdagings soos tattoos, oorbelle, neusringe nie. Die ouens dalk super kreatief vir waar hulle die goed sit, want is dit reg of is dit verkeerd? Mag gelowiges drink? Wat van die lotto speel? Is winkels op Sondag regtig okay, of gaan ek iewers die plakkerskamp in die hemel opeindig omdat ek soheen gegaan het? En wat van dans? Andere, hoe moet ons as gelowiges maak met hierdie goed wat soveel spanning, soveel konflik binne God se familie veroorsaak? Andere, ouens wat reeds binne die map van Suid-Afrika is, beeds binne die wit is, wat maak ons met hierdie verskille tussen verskillende Christelike denominasies? Oor ouens wat dinge anders te doen, wees reg, wees verkeerd, of is daar, as die Bybel praat oor die eenheid, dat daar sekere maniere is wat God wil hê ons op dieselfde lyk, dieselfde voel, dieselfde dink, en dieselfde doen. En om 'n bietjie meer te gaan lees oor wat baie bekende Bybelkarakter ontdek het oor dit, gaan ons in jou Handelinge 10 lees na Petrus se verhaal. Want die Handelinge is eers geskryf in 70 na Christus. Jesus het tussen 27 na Christus, 33 na Christus gekruisig. Die ouens is nie heeltemal seker presies wanneer dit is nie. Dis by twee skole waar tussen die mense beweeg. So dis omtrent so 30 jaar plus minus 35 jaar nadat Jesus hemel toe gevaar het, is die boek Handelinge geskryf. Die Romeinse Ryk het reeds Jerusalem weer ingeval, die tempel verwoes. Met ander woorde, enige iemand wat in daai wêreldstreek geleef het, enige iemand wat 'n Joodse roet in sy menswees en sy geskiedenis gehad het, enige iemand wat in wat homself deel van die Jode gesien het of vriende het in die Jode, het nie baie van enigiets Joods of Romeins gehou nie. In Handelinge 9 net voor Handelinge 10 lees ons die ontsettende bekering van Paulus. Hoe hy radikaal tot bekering kom, die Joodse ou wat mense doodmaak om radikaal tot bekering. Dan verander die verhaal weer terug na Petrus toe, waar my Handelinge begin. Petrus maak 'n verlamde man, Enias, laat hy loop in Lydda, en dan wek hy vir Tabitha uit die dood uit op in Joppe. En dan lees ons vanaf vers 1 die volgende. In Caesarea was daar 'n man met die naam Cornelius, 'n kaptein in die sogenaamde Italiaanse reglement, anders die Romein. Hy was godsdienstig en godvreesend, hy en sy hele huisgesin. Hy was godsdienstig en godsvreesend, beteken, hy het baie van die Joodse geloofsgebruike en gewoontes en tradisies gedoen, maar hy het sinagoge bygewoon, hy het Pasga gevier, maar hy het nie noodwendig homself ten volle oorgegee om 'n Jood te word nie, want in daai tyd het dit so gewerk, maak nie saak hoe oud jy is nie, as jy gekies het om van 'n ander geloof af na die Jodendom toe oor te beweeg, en jy is 'n man, moet jy besny word. So ek verstaan hoekom hy gehuiwer het om dit te doen. Hy was godsdienstig en godvreesend, hy en sy hele huisgesin. Hy het baie gedoen om die armes onder die Joodse volk te help en het gereeld tot God gebid. Vers 3.
Een middag, teen 3:00, het hy in 'n gesig duidelik 'n engel van God na hom toe sien kom, wat na hom roep, Cornelius. God wat na heiden toe, 'n ongelowige toe uitreik. Wat baie interessant is, na die Ou Testament gaan kyk, gebeur dit op verskeie plekke, dat God na heiden toe, na ongelowige toe uitreik, direk in 'n ongelowige verskyn, om daai persoon deel van sy volk, of daai persoon deel van sy familie te kry. In Josua 6 kry ons die verhaal van waar Rahab, die verspieders gehelp het. Enigees, so Cornelius het hom verskrik aangekyk en gevra, wat is dit meneer? Die engel sê toe vir hom, God het gelet op jou gebeur en op wat vir jy vir die armes doen, en het aan jou gedink. Stuur nou dadelijk mense na Joppe toe, en laat daar 'n sekere Simon haal, wat ook Petrus genoem word. Joppe was 50 kilometer suid van Caesarea gewees. Hy is thuis by 'n ander Simon, 'n leerloier, wat by die see woon. Nadat die engel wat met hom gepraat het weggegaan, het Cornelius 2 van sy huisbedienis en 1 van sy leiwagte, 'n godsdienstige soldaat geroep. Hy het hulle alles vertel en na Joppe toe gestuur. Vers 9. Die volgende dag teen 12:00 die middag, toe hulle op reis al naby die dorp was, het Petrus opgegaan na die dakstoep van die huis om te bid. Hy het later honger geword en hy wou ietsie om te eet. Terwyl die mense die ete klaar gemaak het, het hy in geestesvervoering geraak. Hy het die hemel oopgesien en iets soos 'n groot doek wat aan sy vier punte neergelaat word, sien afkom grond toe. Daarin was al die viervoetige en die kruipende diere van die aarde en van al die wilde voëls. Hy hoor toe 'n stem vir hom sê, kom Petrus, slag en eet. Maar Petrus sê, nooit nie Here, ek het nog nooit iets geëet wat onheilig of onrein is nie. In Levitikus 11 staan daar 'n lang lys van wat die ouens nie mag eet nie. Van landdiere na voëls toe na seediere toe, en dis heel moontlik wat in die mandjie was. So Petrus sê die regte ding met sy Joodse heritage, dat hy nie gaan eet nie. Hy hoor die stem toe weer, die tweede keer vir hom sê, wat God rein verklaar het, mag hy nie onrein ag nie. Dit het 3 keer gebeur, en daarna is die doek weer in die hemel opgetrek. Dit is ongelooflik interessant hoe God met Petrus werk. Hy het hom 3 keer verloon, en in Johannes 21 gee die Here Jesus hom 3 keer die kans om die verhouding reg te stel. En hier is Petrus weer 'n stadige leier, 3 keer in moed, God deur die visioen vir hom sê, dat hoorie wat ek rein verklaar, wat ek sê okay is, wat ek sê heilig is, is heilig, nie die tradisie of die reëls waaraan jy gewoond is nie. Want onder hierdie visioen wat Petrus op die dak in Joppe beleef, stret sy hele verstaan van wat reg en verkeerd is. Sy hele verstaan van waarmee hy groot geword het, van wat reg en wat verkeerd. Sy hele idee, sy hele uitkyk, sy hele ethiese stel reëls wat hy vir homself en mekaar gemaak het van sy geboorte af tot op hierdie stadium van sy lewe. Hierdie visioen strets Petrus se hele verstaan van hoe God se familie werk na Jesus se kruis en sy opstanding. Dan in vers 17 tot 23a sien ons hoe die Here vir Petrus sê, daar's nou 3 manne by jou deur, gaan af, hy maak vir hulle oop. En die Here sê vir hom, moedig, jy kan saam met hierdie ouens stap. Jy gaan nie vervolg word nie, jy gaan nie tronk beland nie, jy gaan nie doodgemaak word nie, so kernel en betrast, en laat Petrus hulle toe oorslaap in die ander Simon se huis, die leerlooier se huis vir die aand. Dan vers 23, die volgende dag het hy 'n paar van die gelowiges in Caesarea, van Joppe saam met hulle gegaan, en 'n dag later in Caesarea aangekom. Cornelius het al verwag en het sy familie en huisvriende reeds by mekaar geroep. Toe Petrus daar kom, het Cornelius hom tegemoet gegaan en eerbiedig vir hom gekniel. Maar Petrus het hom laat opstaan en gesê, staan op, ek is self ook maar net 'n mens. Terwyl Petrus met Cornelius praat, gaan hy die huis binne, waar hy baie mense by mekaar aantref. En hy sê vir hulle, julle weet dat 'n Jood nie met iemand van 'n ander volk mag omgaan, of by hom in die huis mag kom nie. Maar God het vir my gewys dat ek het geen mens as onheilig of onrein mag beskou nie. Daarom het ek sonder om teë te stribbel gekom tot julle my, toe julle my laat haal het. Sê nou vir my waarom julle my laat haal het. Cornelius antwoord, 4 dae gelede, so teen 3:00 die middag, was ek in my huis besig om te bid. Toe staan daar skielik 'n man met blink klere voor my. En hy sê, Cornelius, God het jou gebed verhoor en gelet op wat jy vir die armes doen. Stuur iemand na Joppe toe en laat vir Simon, wat ook Petrus genoem word, daar haal. Hy is thuis by 'n ander Simon, 'n leerloier, wat by die see woon. Ek het dadelik mense na u toe gestuur, en u was so goed om te kom. Ons is nou almal hier teenwoordigheid van God, om te hoor wat die Here alles aan u opgedra het. Ongelooflik mooi is, God verskyn tegelijkertijd
aan 'n gelowige en aan 'n ongelowige, met die doel om 'n ongelowige se vriendekring en sy eie huishouding te red. En toe Petrus hierdie ongelooflike belewenis gehad het van dat God se verstaan van rein en onrein, God se verstaan van heilig en onheilig, God se verstaan van reg en verkeerd anders as syne is, toe daai pennie in sy lewe drop, toe besef Petrus die las wat hy op ander gelowiges geplaas het, omdat hy verwag het dat hulle moet leef, hulle moet dink, hulle moet doen, hulle moet optree, hulle moet glo, dieselfde as hy. Dan in vers 34 tot 48 kom Petrus en hy kom deel sy belewenis van Jesus vir die ouens. Kornelius se gesin en sy vriendekring. En die ouens kom tot bekering. En nog voor hulle fisies tot bekering, die woorde kan sê dat ons volg ons, word die Heilige Gees oor hulle uitgestort. Want ander hierdie gelowiges, nuwe gelowiges, is nog nie eens gedoop nie en hulle ontvang die teenwoordigheid van God binne elkeen van hulle lewens. En die einde van die gedeelte sê die Here vir Petrus, okay, is nou jou tyd, is nou die tyd. Gaan doop hierdie ouens in die naam van God die Vader en God die Seun en God die Heilige Gees. Dan word in hierdie verhaal ontdek Petrus dat God groter is as sy eie verstaan van wie God is. Ontdek Petrus dat buiten die kernsake, buiten die non-negotiables, buiten die wit-swart van Jesus, gee God vir sy volgelinge ongelooflik baie vryheid. Is God groot genoeg dat ons om aanbid, op maniere en op style, wat kreatief en divers en anderste is, as ander gelowiges, ander volgelinge van Jesus? Petrus ontdek in Handelinge 10, dat die grootheid van God, juist in die kreatiwiteit, in die klere van die lewe opgesluit is. So wat kan ek en jy leer oor hoe ons hierdie verskille tussen gelowiges, tussen verskillende denominasies, tussen verskillende voorkeure binne God se familie, hoe kan ons dit manage en hoe moet ons dit hanteer? Die eerste ene is, tref duidelik onderskeid tussen die verskillende sfere van die lewe. Daar is die sfeer van sonde. En Jesus is baie duidelik gewees in die bergrede, hy van ons as gelowiges verwag om 'n hoër standaard na te streef. Ek het laasweek daar gepraat, dat die Jode het geglo, jy mag nie moord pleeg nie. Jesus sê in die bergrede, hoor, jy mag nie net nie moord pleeg nie, jy mag nie slegs van iemand anders te sê nie, dan pleeg jy al reeds moord. Dat die Jode het geglo, jy pleeg jy is egbreek as jy in die bed klim saam met iemand anders te. Jesus sê, as jy verkeerde gedagte dink van iemand anders te, is jy reeds besig om egbreek te pleeg. Maar maak seker dat wanneer ons praat oor die klere van die lewe, praat ons nie oor dit wat ons as sonde in die Bybel duidelik is oor sonde nie. Want die Bybel is duidelik oor dat Jesus maak dat jy deel van die land is, en dat wanneer jy sonde doen, wanneer jy struggle, wanneer jy foute maak, wanneer jy droog maak in die lewe, beteken nie dat God jou ewe skielik gaan deporteer en sê, hoor, jy is nie meer deel van die land nie. Hy gaan nie 'n tramp op hom trek en sê, hoor, jy het onwettige migrantstatus nie, jou paspoort is nie gestemd nie, jy het nie die regte visa nie. As jy kind van die Here is, leef jy op hierdie map, of jy sukkel met goed binne die sfeer van sonde of nie, dat jy is op God se map en binne dit is Jesus se genade reeds oor jou lewe uitgestort, en kan ons saam met Paulus sê, soos Romeine 8 vers 1, daar is geen meer veroordeling vir die in Christus Jesus nie. Maar daar is 'n ander sfeer van die lewe ook, die sfeer van nie sonde. En die Jode het geglo dat hierdie sfeer bestaan uit die sekere goed, dan het 'n goed wat reeds deur God geheilig is en okay is, en dit mag jy doen, dit mag jy eet, en dit kry mense in al die Ou Testamentiese wette. En hulle het geglo dat die ander gedeelte van die sfeer van nie sonde bestaan uit die not yet sekere. Die goed wat nog nie deur God gereinig en geheilig is en sê dat jy dit mag doen nie. Jesus se kruis en opstanding beteken dat alles wat nie sonde is nie, alles wat nie rebellie teen God is nie, het Jesus se kruis en opstanding vir ons kom sê, het Jesus reeds heilig kom maak. Hy het reeds sekerheid kom maak. Met ander woorde, klein doop en groot doop, sekerheid. Band of oral, albei is sekerheid. Huiskerk of gemeente, beide is sekerheid. Jesus se kruis en opstanding beteken ons mag alkohol gebruik, maar ons mag nie dronk word nie. Ons mag op Sondae in die winkels rondloop, maar ons mag nie dat die verbruikerskultuur deel van ons verstaan en ons uitleef in hierdie wêreld word nie. Ons mag tattoos sê, maar ons tattoos moet at least die Here verheerlik. Ons mag dans, het mag net nie om Paul en Dodgy Crew wees nie. So die heel eerste ding wat Petrus vir ons vanoggend wil kom sê oor
hoe ons die verskille binne geloofsfamilies hanteer is. Maak seker jy praat oor sonde of nie sonde nie. Leer praat oor goed wat binne die sfeer van sonde is of praat oor goed wat binne die sfeer van nie sonde is nie. Want in die sfeer van nie sonde nie het Jesus reeds alles heilig kom maak, alles sekerlik kom maak. Die tweede ding wat ons by Petrus kan leer vanoggend is dat elke gelowige 'n unieke getuienis. Cornelius se storie het anders as Petrus se storie gelyk. Is anders as Eneas se sin, anders as Tabitha se sin, anders as die ouens van Joppe wat saam met Petrus by Cornelius gaan kuier het. Dat mense se persepsie en se verstaan en ervaring van God verskil. Iemand wat in 'n gesonde huishouding groot word, se verstaan en idees van wie God is. Iemand wat in 'n huis groot geword waar 'n liefdevolle pa het, het 'n ander verstaan van God as Vader as iemand in 'n gebroken huis groot word wat nie sy pa ken nie, of wat sy pa abusive is. Dat iemand wat 'n geliefde aan die dood afstaan, iemand wat geskei is, iemand wat sy werk verloor het, iemand wat alleen is, iemand wat die slagoffer van misdaad was, sy verstaan en belewenis van God verskil van jou nou. John Ortberg sê dit so mooi, sê, "Our individual uniqueness means we will all experience God's presence and learn to relate to Him in different ways." Die ongelooflike vrye daar binne sê dat my verhouding met die Here hoef nie dieselfde te lyk as my vrou se nie. Nie as my kinders se nie, nie as my kollegas se nie, nie as my geloofsfamilie se nie. Ek kan nie 'n standaard rympie wees, 'n copy and paste weergawe van my geloofsfamilie of my geloofstradisie wees nie. Ek moet 'n eie unieke getuienis hê van wie God vir my is. Ek moet self met die Here journey, ek moet self die Here beleef, ek moet self deur op en af gaan en dit saam met die Here doen, ek moet self die Here ontdek, dat ek my eie storie kan vertel van wie God vir my is, hoe ek oor hom dink, hoe ek oor hom voel, hoe ek hom sien. En die skerie realiteit van dit is, hoewel dit ongelooflike vryheid gee, is 'n ongelooflike burden. Want as jy nie jou unieke getuienis het van jou verhouding met die Here nie. As jy nie vir mense kan deel van wie God vir jou as individu is binne jou konteks, jou storie en jou drome en jou vrese en jou toekoms nie. Dan is nodig om vir onsself die vraag af te vra, is ek regtig besig om agter die Jesus aan te stap? Of is ek nie net gemaklik in 'n godsdienstige tradisie? Is ek nie net gemaklik met die godsdienst speletjies wat ek elke week speel nie? Die derde ding wat ons by Petrus se verhaal uit Handelinge 10 uit kan leer vanoggend is dat elke gelowige is op aanhoudende ontdekkingstog van wie Jesus is. Dis 'n aanhoudende proses. Dis 'n konstante ontdekkingstog waar die Heilige Gees nuwe dimensies en nuwe perspektiewe van God in nuwe ervarings en nuwe omstandighede vir my kom oopbreek. Dis seker van die lekkerste, een van die lekkerste goed daarvan om 'n volgeling van Jesus te wees, beteken ek kan nooit stagneer nie. My grootste vrees in my mensies is Antonus dat ek stagneer. Dat ek dieselfde lyk, dieselfde dink, dieselfde voel oor alles as wat ek 6 maande terug gedoen het. En die Heilige Gees se doel is om vir ons die heeltyd nuwe dimensies, nuwe perspektiewe, nuwe areas van God te kom oopbreek wat ek nooit van tevore besef het is eers moontlik nie. Deur die Heilige Gees is so besig om my nuwe dele van God se hart, sy grace, sy etiese standaarde vir my te kom oopbreek, dat ek aanhoudend moet groei, aanhoudend moet ontdek. N.T. Wright sê, "The way to faith is always down the road of an enlarged view of God. If you constantly checked and revised in the light of the Bible, without this, the God we worship shrinks into an idol formed by our own imagination. Faith in an idol is no faith worth having nie." Peter se verhaal kom kommunikeer vir ons hy aanhoudend op ontdekkingstog was. Hy wat deel van Jesus se binnekring was. Hy wat vir 3 jaar lank agter Jesus aangestap het. Hy wat die eerste belydenis gemaak het en sê, "U is die Christus, die Seun van die God." Hy wat Jesus 3 keer verloon het toe die druk bietjie hoog was. Hy wat 3 keer sy verhouding met Jesus herstel was. Hy wat teenwoordig was toe die Gees die eerste keer uitgestort is. Hy wat gepreek het in 'n moeilike omstandighede en 3000 mense kom tot bekering. Het jy dan hulle 10 eers besef van vrekke dat die Here sluit ouens in sy familie in sonder dat hulle besny moet word? Dis 'n onhoudende ontdekkingstog. Dat Petrus hierdie woorde kan sê in Handelinge 10, "Weet julle, ek sien nou dat God niemand voortrek nie," het Petrus geantwoord. Hy het regtig nie witbroodjies nie. Hy aanvaar almal wat respek vir hom het en wat doen wat reg is. Maak nie saak uit wat se volk hulle kom nie. Petrus se belewenis Handelinge 10
kom challenge my dat God is groter as my verstaan van wie hy is. Dat die som totaal van wie ons as geloofsfamilie vanoggend oor God dink, dat dit nie naas aan my groot genoeg prentjie van God skep en skets om hom te capture vir wie hy is nie. Petrus se reis tot in Handelinge 10 kom herinner my dat die grootheid van God juis ontdek word in die kaleidoskoop van kleure in die lewe. In die verskillende maniere wat mense God aanbid. Hierdie bewuswording dat God groter is as my verstaan van wie hy is. Groter is as my kerk, my denominasie se verstaan van wie hy is. Maak dat ek met 'n stuk nederigheid oor God begin praat. Dat my verstaan van God nie die be-all en end-all is nie. Maar die ontdekking dat God groter as my verstaan is, nie net maak het dat ek weet dat ek God nooit ten volle gaan capture, ek aanhou gaan met soek, bring het een stuk onvergenoegdheid in my mens, bring het een stuk dringendheid in my mens, ek wil meer van die Here ontdek. Ek sien gemakkelijk met net dit waarmee ek groot geword het vir die laaste 20, 30, 40, 70 jaar nie, ek wil nieuwe perspektiewe, nieuwe dimensies ontdek van wie God is. Ek wil God op nieuwe maniere beleef. Ek wil Godse stem op ander maniere hoor. Ek wil sien hoe God werk op nuwe maniere. Ek wil God op verskillende soorte mense in hulle lewens sien. Ek wil hê dat my prentjie van God groter en mooier ingekleed moet word. Om dit te kom doen, challenge ek gewoonlik vir die ouens wat ek ken, hoorie, doen moeite met ouens wat deel is van ander Christelike tradisies. Of wat hervormd is of reformeerd is, of Shofar is, of Every Nation is, of CRC is, of 3CI is. Challenge ek gelowiges as jy gaan gesels met daai ouens. Gaan hoor by hulle wat hulle dink, wat hulle voel, hoe hulle God beskou. Wat vir hulle key is en hulle verstaan van kerkfees. Gaan woon hulle eredienste by. Gaan woon 'n groot doopgeleentheid by. Gaan woon 'n erediens by wat oor die Heilige Gees gaan. Maak plan om God in nuwe dimensies te beleef. Steek jy grense oor na mense wat 'n ander taal praat as jy. Aan 'n sosiale klasse is jy. Aan 'n konteks is jy leef en gaan sit by hulle voete en sê, hoorie, jy bly in Tembisa. Jy bly in 'n 2x2 meter shack. Jy het nie kos vanaand in die huis nie. Hoe kan jy met my praat oor 'n God wat voorsien as ek het vergelyk met my lewe en my omstandighede en my stres wat ek beleef? Daar steek grense oor na ander gelowiges toe. Raak betrokke by mense in nood en hoor hoe hulle God beleef en God sien. En die vierde ding wat ons by Paulus, ag Petrus kan leer, uit Handelinge 10 uit, is ek dink, dit is dalk een van die belangrikste goed wat ons nodig het as gelowiges, om dit deel te maak van ons mondering, sodat ons vir die wêreld wat nie deel van Godse familie is, kan kommunikeer wat eenheid regtig is. Dat ons eenheid lê juis in ons diversiteit. Dat gelowiges met die skiel aanleer, gelowiges met die gewoonte aanleer, om ander gelowiges die ruimte te gee, dat hulle geloofsreis met Jesus anderste as joune lyk. Omdat elkeen van ons 'n unieke getuienis van Jesus het, omdat elkeen van ons op 'n unieke ontdekkingstog van God is, is dit noodsaaklik ons mekaar die ruimte moet gee, om te verskil en anders te wees in ons verhouding met die Here. Dat daar is nie iets soos one size fits all as ons agter Jesus aanstap. Dat Petrus se verhaal kom challenge om te sê, dat hoe kan ek by ander ouens leer om nuwe dimensies van God te ontdek? En my prentjie wat ek gebruik om dit vir my sinvol te maak en vir myself te laat verstaan, is hierdie prentjie. Dieselfde wit swart, onder die persoon van Jesus bepaal die grense van die land, maar as jy binne die land beweeg, is al verskillende kleure teenwoordig. En kom ons gebruik die voorbeeld en sê, ek het hierdie voorbeeld al gebruik, dat Jesus, wat die waarheid is, is in Bloemfontein weggesteek. Hier is 'n dodgy voorbeeld, Bloemfontein is 'n dark town, middel van alles, maar naby niks nie. Maar kom ons sê Jesus, wat ons glo die waarheid is in Bloemfontein weggesteek. Lyk iemand se reis na Bloemfontein toe dieselfde as 'n ou wat van Kaapstad afkom? Lyk 'n ou wat van Durban af se pad dieselfde Bloemfontein toe as 'n ou wat van Louis Trichardt afkom? Dit doen nie. Hoe hanteer ons gelowiges dit? Ons sê vir die perd wat hier so in die Kaap is, hoor jy moet maar soheen toe vlieg en saam met my afry, want dit is die regte manier na Bloemfontein toe. Dis die regte pad na Jesus toe. Maar eintlik is hy reeds deel van Suid-Afrika.
Hy is reeds deel van God se familie op grond van wat Jesus kom doen het. En ek daag myself altyd uit, wanneer ek met iemand in contact kom, wat sy verhouding, sy verstaan van Jesus anders is as myn is, sy verstaan van kerkfees anders as myn is, sy verstaan van wat reg en wat verkeerd is, anders is, hoe mens God moet aanbid anders is, challenge ek myself en sê, in plaas daarvan om het dadelijk af te maak, en sê, ek is reg en jy is verkeerd. Dit is toets wat hulle sê. Dit wat hierdie ou van my deel rondom die groedoop is, het gaan het my verstaan van wie God is groter maak of nie? Wat die persoon wat uitgekoop is in huiskerk? Gaan het my belevenis van wie die Here is en wat kerk is, gaan het my groter maak of gaan het my afbreek? Maar toets dit wat die ouwens sê. En as het vir jou werk, gryp het aan en breis het en maak jou prentjie van God groter. Al like jy dit nie. Al is dit nie jou persoonlike stijl nie. Vraag jouself die vraag af, vraag dit wat hierdie ouwens sê, hoe hulle kerk doen, hoe hulle Jesus volg. Gaan nie die deure van Godse wereld, Godse familie van mense oopsluit? Of gaan het mense dit toesluit? Ek dink ons as gelowiges is het helemaal te bang geword om die Heilige Gees te vertrou. Want Godse Gees leef in ons. Handelinge 10 keer ons hier ongelooflike mooie story van die ouens is nog nie eens gedoop nie. Wat baie tradities sê, jy moet eers groot gedoop wees voordat jy die Heilige Gees ontvang. Hierdie ouens is nog nie eens gedoop nie en ontvang die Heilige Gees. Die Heilige Gees leef in elkeen van ons wat sê ons is kinders van die Here. En die Heilige Gees is die GPS wat maak dat ons in Bloemfontein kan aankom. Ons na Jesus toe vat. Want is die Gees se werk. Of ons die hele tyd die spotlight op Jesus te wys. En soos jy van Louis Trichardt af travel, of van Durban af travel, of van Kaapstad af travel, maar ons die Heilige Gees toelaat dat hy werkelijk God is, dat hy werkelijk actief betrokke is in Jesus se volgelinge se lewe, en dat hy hulle in Bloemfontein sal uitkry. Selfs sal vat hulle die toer deur Kimberley, waar die dom besluit die dom keuses wat hulle gemaakt het. Het ons nodig om die Heilige Gees te vertrou, dat hy die een is wat ons in lijn bring met Godse hart, wanneer ons in die map is, van die kreativiteit en die diversiteit waarmee mense God aanbid. Ek het ontdek, dat die volmaaktheid van Godse familie, lê opgesluit in die diverse maniere wat ons God aanbid en ombeleef. Dat binnen die grense van Jesus, ons absolute waarheid, het God vir ons die voorreg gegee, om hom in die kaleidoskoop van kleure van die lewe te ontdek. Dat die verskille in andersheid van ander gelowiges, moet nie konflik of spanning, of geskeerdheid, of fights veroorsaak nie. Maar die verskille hier nie andersheid, kom skree eindelijk vir die wereld uit, kom beklem toe en eindelijk vir die wereld, toe absoluut groot God is, en dat Godse grootheid juist geselebreid word, in die diversiteit waarmee ek om aanbid, waarmee ons as geloofsfamilie ombid, waarin die gelowiges reg oor die wereld, Jesus aanbid. So vir my persoonlik maak het nie sin dat gelowiges fight oor die doop nie, maak nie vir my sin dat ons fight oor die tiende steen, maak nie vir my sin dat ons fight oor die Heilige Gees en oor die Gees werk nie, het maak nie vir my sin dat ons fight oor hoe ons moet kerk en hoe ons nie moet kerk, of het band of orrel is nie. Want God is groot genoeg, God is kreatief genoeg, om die diverse maniere wat ons hom aanbid, te embrace en te sê, hoor, jy doen dit, leer by mekaar, maak jou prentjie van my groter, maak het seker dat jy leef binnen die grense, binnen die absolute waarheid, van Jesus' pre-existentie, van die noodsaaklikheid van Jesus, van sy geboorte, sy lewe, sy dood, sy opstanding, en sy hemelvaart. En dan reis ons aan Bloemfontein toe.